Want ek het nie 'n vriend of 'n hero in my lewe beter as my pa nie. Spoed was een van wat ek van gehou het. Dit is unexplainable. Vir enige iemand om te express hoe voel jy as jy 'n spinker spin. Dit is net soos Koesusters op 'n Sondagoggend. Jy kan nie ophou eet nie en jy weet dit is tyd om kerk toe te gaan.